Vader Tyd wag vir niemand nie en baie gou word eendag gister. En daarom is dit so belangrik dat ons die volgende lesse so gou as moontlik begin leef, sodat ons eendag, wanneer ons aan die einde kom, sal besef wat het regtig saak gemaak. Baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 112. En ons tema is: eendag sal jy besef. Want iemand het gesê, die lewe is vreemd. Toe ons jonk was, wou ons die wêreld verander. Wanneer ons ouer word, besef ons die wêreld het ons verander. En God was al die tyd besig om ons harte te vorm. So kom luister vandag saam met my na hierdie volgende 20 lesse, sodat ek en jy nie net eendag nie, maar elke dag sal besef. Eerste een: maak nie saak hoeveel geld jy het nie. Jy kan steeds net 'n paar maaltye per dag eet. 2, maak nie saak hoe groot jou huis is nie. Jy slaap steeds net op een bed. 3, maak nie saak hoe mooi iemand is nie. Die jare eis uiteindelik hul tol. Vra maar net vir jou badkamerspieël. 4, maak nie saak hoeveel mense jy ken nie. Net 'n handjievol sal die pad end uit saam met jou stap. 5, maak nie saak hoe luks jou motor is nie. Dit kan nooit gesonde bene vervang nie. 6, maak nie saak hoe hoog jou posisie of titel is nie. Sonder innerlike vrede voel sukses leeg. 7, om elke oggend jou oë oop te maak en op te kan staan is reeds 'n reuse geskenk. 8, om snags rustig te kan slaap in 'n warm bed saam met iemand wat jou liefhet, is ware rykdom. 9, om jou gesin en geliefdes naby jou te hê, is een van die grootste seëninge. 10, maak nie saak hoeveel horlosies jy besit nie. Jy kry steeds net 24 uur in 'n dag. 11, maak nie saak hoe vinnig jy jaag nie. Die belangrikste oomblikke vra dat jy soms stadiger moet leef. 12, maak nie saak hoeveel foto's jy neem nie. Die mooiste herinneringe leef in jou hart. 13, maak nie saak hoeveel besittings jy bymekaar gemaak het nie. Jy neem niks daarvan saam wanneer jy hierdie wêreld verlaat nie. 14, maak nie saak hoe hard jy probeer om almal gelukkig te maak nie. Daar sal altyd iemand wees wat nie tevrede is nie. 15, maak nie saak hoeveel foute jy gemaak het nie. Elke nuwe dag bring nog 'n kans om oor te begin. 16, maak nie saak hoe swaar vandag voel nie. Geen storm hou vir altyd aan nie. Môre sal die son weer skyn. 17, maak nie saak hoe sterk jy is nie. Almal het soms 'n skouer nodig om op te leun. 18, maak nie saak hoeveel jy weet nie. Wat jy weet, moet eers wortel skiet in 'n nederige hart om verder te kan groei. 19, maak nie saak hoeveel mense jou applous gee nie. Dit is God se goedkeuring wat die diepste vrede bring. En 20, en eendag sal jy besef dat die mooiste lewe nie gemeet word aan wat jy besit het nie, maar aan hoeveel liefde jy gegee het, hoeveel harte jy aangeraak het en hoeveel hoop jy in ander geplant het. En wanneer ons begin verstaan, dan begin ons verstaan dat wanneer die lewe stil raak, hoor ons dikwels die waarhede wat die geraas lankal probeer verdrink het. So kom ek en jy begin van vandag af om hierdie waarhede uit te lewe. Want dan gaan ons eendag terugkyk met 'n glimlag en weet, ons lewens was die moeite werd. Mag die Here jou ryklik seën. Geniet jou naweek. Liefdegroete, Shaal.